Goeienaand maat, ek hoop julle almal is lekker snoesig onder 'n warm kombersie en julle het lekker Milo by julle. Goega, mag ons die storie vertel van die keer toe jy en Goegie vir Pietertjie gehelp het? OK, luister mooi. 'N Maat word gehelp deur Sophie Schlechter. Pietertjie sit eenkant op die skoolgrond met sy kosblikkie op sy skoot. Hy hoop daar gaan vandag iets in sy kosblikkie wees om te eet. Hy is so honger. Die tannie wat na hulle kyk, gee niks om nie. Gister was sy kosblikkie leeg en die vorige dag ook. En in sy koeldrankbotteltjie was daar net water. Hy maak sy kosblik stadig oop. Ag, daar's niks. Hastig maak hy dit weer toe, sodat die ander kinders dit nie kon sien nie. Hulle spot hom reeds, omdat sy armpies en sy beentjies so dun is. Maar Goegie het gesien. Op pad huis toe, vertel Goegie vir Goega van Pietertjie se leekosblikkie. Ai Goega, dit moet vreeslik wees om elke dag so honger te wees, sê Goegie met trane in haar oë. Kan ons nie maar 'n plan maak nie? Die twee maats sit op die sandhoop onder Goega se kamervenster. Hulle dink kliphard aan 'n plan om vir Pietertjie te help. Skielik sê Goega, ek weet, luister nou mooi. As ons môre ons rugsakkies op die stoep voor juffrou se klas ophang, kyk ons by watter nommer hang Pietertjie sy sak en dan gaan jy net voor pouse kom na badkamer toe en gaan sit 'n broodjie of dalk 'n appel of enige iets in sy kosblikkie. Ons kan beurte maak. Een dag kan jy gaan en die volgende dag sal ek gaan. Toe die skoolklok lui, die volgende dag, val die kinders in 'n netjiese ry voor juffrou se klas. Goegie sien Pietertjie hang sy rugsakkie by nommer 11 op. Sy kan nie wag dat hulle plan moet werk nie. Kort, kyk sy op die horlosie voor in die klas. Wanneer die langwyser sê, dis nog net 'n halfuur voor pouse, vra Goegie vir juffrou of sy net gou die kamer mag verlaat nie. Op die stoep haal sy gou die broodjies en die vrugte wat sy vir Pietertjie saamgebring het uit haar tas en maak sy die rugsakkie by nommer 11 oop en haal die kosblikkie uit. Sy maak dit oop. Ag, leeg. Gou sit sy die eetgoed in die kosblik. Maak dit toe en sit die rugsak weer by nommer 11 op. En van wanneer afkrappe mense in die ander maatjie se tasse? Vra 'n kwaai stem agter haar. Goegie vlieg om. Agter haar staan die skoolhoof met sy hande in sy sye. Meneer, ek en Goega, stotter sy. Praat Goegie, ek het nie die heel dag tyd nie, sê hy met 'n kwaai stem. Goegie het by Goega geleer, 'n mens mag nooit jok nie. Jy moet altyd die waarheid praat. Sy doen altyd wat Goega sê, want hulle is beste maats. Oral waar Goega gaan, daar gaan Goegie ook. Die mense in die dorp sê al, hulle is net soos 'n tweeling. Meneer, ek het gister gesien, Pietertjie het niks in sy kosblikkie om te eet nie. En toe besluit ek en Goega om vir hom eetgoed saam te bring en skelmpies in sy kosblik te sit. Dis mos nie 'n sonde nie, meneer, is dit? En meneer moet sien hoe dun is Pietertjie se armpies en beentjies. Meneer, en 'n mens kan mos nie reg lees en skryf en somme maak as 'n mens so honger is nie, meneer? Nee, meneer. Al Goegie se hartseer oor Pietertjie borrel nou by haar mond uit. Sy sien die kwaai uitdrukking op meneer se gesig het nou plek gemaak vir een van bekommernis. Dis maandagoggend. Almal sit in netjiese rye voor die saal. Meneer lees uit die Bybel. Hy lees: "Vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes, het julle dit aan my gedoen." Goegie verstaan nie alles nie, maar sy weet as dit in die Bybel staan, is dit waar. Maat, vanoggend het ons twee baie spesiale sertifikate om te oorhandig, sê meneer. Goegie en Goega is glad nie goed met rugby
of netbal, of sokker, of enige sport nie. Maar hulle klap graag hande en is saam bly as iemand 'n sertifikaat ontvang. En gewoonlik is dit een van die grootseuns wat goed is met rugby, of 'n dogter wat uitblink in netbal. Maar toe vertel meneer van twee maats wat 'n maatjie in nood raak gesien het en 'n plan gemaak het om hom te help. Dan roep hy vir Goegie en Goega om hulle sertifikate op die verhoog te kom ontvang. Almal klap hande. Wanneer hulle verby Pietertjie stap, sien hulle dat hy klap die heel hardste. Sjoe, maar dit was nou 'n mooi storie gewees, Goega. Ek dink ons almal het nou geleer, ons kan maar 'n maatjie help as ons sien iemand is in nood.